Je dobrica. Extra, this shit is hard. Op dieselfde pad, face dieselfde battles, maar om my trane vas. In my omstandighede breek my nie, dit bou my hart. Maar soms vra ek God, hoekom gaan ek direk? Hier is ek alweer op dieselfde pad, face dieselfde battles, maar om my trane vas. In my omstandighede breek my nie, dit bou my hart. Maar soms vra ek God, hoekom gaan ek direk? Hoekom is dit ek met die leeurbord? Ons bedien aan een God, ons verdien nie die seer wat ons aan hom ontdeer kom. Kyk jy af op mense in hierdie lewe se reinstorm. Vandag het jy alles, niks as skarrel brein coins en kom in 'n strydpunt. My hele lewe soekies en draaie, is net loyalty en waarheid. Ek vra nie vir baie, ek was al hopeloos, ek wou myself vermoor, maar die guidance wat ek gehoor het in my siel en red ek se survive. Op 'n plek waar ek net voel die hele wêreld is teen my. R.I.P. I used to think I'll never see my bro again. Kyk 'n kroon vir my familie, ek het hustle in my veins. Skarrel is 'n wit, die gedagtes in my brein. Groot geraak sonder 'n tannie, toppie in en uit die mang uit innocent. Maar ek moet sien hoe fok die system hom op. Vandag is hy in hospitaal, vra die Here vir genade. Hoeveel meer moet ek aan deurmaak om iewers te kom? Bou die fondasie, laat my kinders se kinders nie weet van sukkel. Waar hy lank al oor dinge en dinge. Ek is gefokus op my drome wat ek het van 'n kind af en sonder limits. Almal om my roep 'n man, my familie. Ek het die vriend, vat responsibility vir alles wat ek aangevang het. Liefde het my gewis het toe ek nog nie weet dat liefde is alles. Sit net in my kamer elke dag soos een wat mal is, met te weet ek gaan deur die meeste wat ek vat. Hier is ek alweer op dieselfde pad, face dieselfde battles, maar hou my trane vas. In my omstandighede breek my nie, dit bou my hart. Maar soms vra ek God, hoekom gaan ek deur die kak? Hoekom is dit ek met die leeurbord? Ons bedien aan een God, ons verdien nie die seer wat ons aan hom ontdeer kom. Kyk jy af op mense in die lewe se reinstorm. Vandag het die alles, niks as skarrel die brein coins en kom in 'n strydpunt. My hele lewe soekies en draaie, loyalty en waarheid, ek vra nie vir baie. Ek was al hopeloos, ek wou myself vermoor, maar die guidance wat ek gehoor het in my siel en rede ek se survivor. Ja, God. Ghetto preacher.